Goedemorgen vrienden, dit is vandaag dinsdag die 17 Augustus 2021. En ek het gedink vrienden, ek wil vir julle een stukkie gee, jy het Spreuke 3 uit. Iets om my, wat ek sê, was altijd julle soek my TikTok, hier die eerste minuut en een half, as ek nou die tyd kry vir iets anders nie. So vrienden, dit is vir my so ongelooflike mooi stukkie, waar hy sê, die Spreuke digter kom sê, vers 5, vertrou volkome op die Here. En moenie op jou eie insigte staat maak nie. Ken hom in alles wat jy doen, en hy sal jou die regte pad laat loop. Ai, vriende, dit is vir my ook in hierdie tyd, waarin ek en jy lewe, waar baie dinge onseker is, jy is nie onseker van jou werk nie, ek weet, ek gaan baie, kom by baie van julle uit, wat julle harte vasthou, en wat jy werk gekry het, miskien het voor COVID of verloor het, nou een ander werkje gekry het, gaan nie goed nie, of jy het jou werk letterlik verloor, en maande is om te naar het een werkje gekry, of wat ook al vriende, of het gaan sleg binnen in jou familie, gaan sleg in jou gesin, jou huwelik, of wat ook al, en jy weet net nie meer, en dan sê die ding vir my, vertrou volkome op die Here, en moenie op jou eie insigte staat maak nie, nee vrienden, wat ek maar net weer hoor, is ons het so baie keer ons eie planne, ons het so baie keer, dink ons is dan nou baie slim, en vrienden, ons kan nie oor die horizon sien nie, en daarom is het so belangrik dat hierdie gedeelte, dat ons vir die Here sê, Here, ek wil volkome op u vertrou, Here, ek wil vir u vra om asseblief voor my uit te gaan, vriende, bid jou, bel jou ander vriende, sê vir hulle, hier soos iets waarmee ek sit, asseblief bid vir my, partykeer as jy miskien moet een groot besluit neem in jou leven, of het is aan een werke, aan een plek, of jy moet emigreer, of wat ook al, dan gaan bel jou 5 pelle wat ingeplak is met die Here, skets vir hulle, dat sê vir hulle, hoor jy voordat jylle een klankbord vir my is, en gaan bid daar oor, en dan praat met my, vriende, baie keer moet jy volgende dag een besluit neem, en dan is die manier dat jy 5 pelle vriende of vriendinne van jou kan hee, en nadat jy hulle saam gebid het, en die situasie geskets het, en dan kom al 5 vriendinne sê vir jou precies dieselfde, glo ek, dan het die Here vir jou gewys. Dit is om volkome op die Here te vertrou, om volkome op die Here te vertrou, en sê, Here, ek moet daai besluit maak, wil jy nie vir my wys ook deur my vriendinne en vriendinne, vriende, dan moet jy weet, dit is ook in hun manier hoe die Here vir jou kan wys. Kan die Here vir jou direct wys op 'n ander manier? Natuurlik kan hy. Vertrou volkome op die Here en moenie op jou eie insigte staat maak nie. En dan die volgende vers, vriende, ongelooflik. Ken hom in alles wat jy doen en hy sal jou die regte pad laat loop. Vriende, ek wil dit vir julle vanoggend onomwonde sê. Wanneer ek en jy die Here volkome vertrou, nie op ons eie insigte staat maak nie, wanneer ons hom ken in alles wat ons doen, vriende, of dit nou is, of jy 'n nuwe kar moet koop, of dit nou is, vriende, dat jy jou skoonouers in jou huis moet hê, of dit nou is, vriende, of jy jy kan eintlik enig iets doen, nee, my ma, ek miskien gou iets oor my ma sê, my ma het oor alles gebid. My ma het letterlijk oor alles gebid, sy het hom geken in alles wat sy gedoen het, en dit kan ek nou sê, ek is nou nie heeltemal op die level nie, vriende, ek moet ek nou maar bieg, nie, maar vriende, wanneer ek en jy die Here ken in alles wat ons doen, glo ek met my hele hart, het ek in my leven beleef, en in julle levens beleef, wat julle so baie met my deel, dan laat die Here vir jou die regte besluit neem, dan laat die Here jou op die regte pad loop. Vriende, mag jylle die genade en die vrede van God ons Vader ervaar, mag jylle inderdaad die liefde ervaar, mag jylle inderdaad die teenwoordigheid ervaar, vriende, amen. Ek het 'n langerige TikTok, jammer nou daar hoor, ons is by Lukas 12, miskien moet ek by Lukas 12, wat miskien nie by aansluit in 'n mate, miskien dan net die eerste stukkie hanteer met jylle, waar die Here inderdaad besig is met sy disciples, een gedeelte wat ons baie goed ken, en waar Jesus vir hulle eindelijk wil kom sê, hoorie so, julle moet julle nie bekommer oor die lewe, oor wat julle moet eet, of wat julle moet drink nie, en dit sluit vir my inderdaad, liewe vriende, aan by wat ek en jy nou hier gesê het, in Spreuke, dat ons inderdaad, vriende,
'n volkome op die Here moet vertrou. Want jy sien vriende, wanneer Lukas vir ons Jesus aan die woord stel en hy sê, moet julle nie bekommer oor die lewe, oor wat julle moet eet of wat julle drink of dit nie. Dit beteken dat dit ek en jy na die Here toe gaan en sê, Here, hierdie situasie in my lewe plaas ek in U hande, Here. Ek gaan my nou nie bekommer daar, Here. Ek gaan nou dat U daaroor bekommer. Ek gaan nou dat U daaroor bekommer. Here, dan gaan ek 'n bietjie rustig sit en dan gaan ek kyk wat U vir my sê. Nou vriende, dat die een ding wat ek en jy nou nie reg kry nie, is nou om rustig te sit. Ek sê nie daardeur moenie planne maak nie. Ek sê nie daardeur moet die goed met uit die hemel uitval nie. As jy moet aansoek doen vir 'n werk, dan doen jy aansoek vir 'n werk. Maar jy doen dit bidtend saam met die Here. Jy doen aansoek. As jy tog nou bid vir 'n vis, help dit nou nie jy staan daar op die sand en jy sit lekker in jou stoel maar jy stokke gegooi nie, né? Kan die Here vir jou vis uit die lug uit laat val? Ja, maar is baie onwaarskynlik. Baie onwaarskynlik. My kan. Maar as jy jou aas in die water het en jy bid, jy sê jy wil die vis vang, dan is die moontlikheid nogal baie groot. So vriende, ek dink, wanneer ons vir mekaar moet kom sê, moet jy nie bekommer nie, moet ek en jy van ons kant af doen wat ons hand vind om te doen. Maar dan kom na 'n punt wat ek en jy moet rustig wees, dat ons inderdaad volkome op God moet vertrou. Volkome op God moet vertrou. En moenie op jou eie insig te staat maak nie. Nou, ek dink as jy hierdie twee kombineer, moenie jy nou jou insig te staat maak in die sin van dat jy gaan goed doen sonder God nie. So, moenie op jou insig te staat maak in die sin van, weet jy, jy gaan nou die pad, as jy jou kop stamp, kom jy sê, jammer, ek het so terloops vir die Here gevra nie. Nee, moenie op jou eie insig te staat maak nie. Vertrou volkome op die Here. Moenie jou eie plannetjies net maak nie. Maak jou planne saam met God. Want weet jy, wanneer jy jou planne saam met God maak, hoef jy jou nie te bekommer nie. Oor wat jy moet aantrek nie. Oor wat jy moet eet nie. Jy bekommer oor die lewe nie. Nee, kom sê Jesus vir ons hierso in Lukas 12, vriende, want God sorg vir julle. God sorg vir julle. Julle is tog baie meer werd as voels. Trouwens, wie van julle kan om te bekommer sy lewe met een enkele uur verleng? As julle nie een so klein dingetjie kan regkry nie, waarom bekommer julle oor die ander dinge? Vriende, julle en ek moet volkome op die Here vertrou. Ken hom in alles wat jy doen. Vriende, dan sal hy jou die regte pad wys. Maar vriende, wanneer ek en jy so worry, dan begin ons eie planne maak. Is dit nie so nie? Ons raak so beangs. Vriende, ek en jy begin later ons eie planne maak. En tussen daai tyd wanneer ek en jy ons eie planne maak, wat die voet begin verkeerd hardloop. En daarom, dis dit wyse woorde wat die spreekdigter vir ons kom sê, ken hom in alles wat jy doen. Ken hom in jou beplanning vir die nuwe werk. Ken hom in die beplanning vir jou aftrede. Ken hom in die beplanning vir 'n nuwe verhouding wat jy met 'n ou of met 'n vrou wil aangaan. Ken hom in alles. Ken hom in jou finansiële besluite. Gaan sê daar vir hom, Here, wys my om met die regte makelaar uit te kom. Here, gee dat daai persoon vir my die regte advies sal gee. Ken hom en alles wat jy doen, hy sien jy die regte pad laat stap. Vriende, ek glo, dan sal my en jou bekommernis baie min wees en selfs weggaan. Omdat ons volkome na die Here toe gaan, ons bekommernis op ons plaas en dis wat hy ook vir ons sê. Hy sê, soek ek dan nou nie vir die kraaie en vir al die goed nie. Hoekom sal ek dan nie vir julle sorg nie? Ek sal vir julle sorg, maar dan moet julle inderdaad volkome op my vertrou. Moenie op jou eie insig te staat maak nie. Ken hom in alles wat jy doen en hy sal jou die regte pad vriende laat loop. Mag jy dit so ervaar. Mag ek dit so ervaar. Mag ons dit so ervaar, vriende, omdat ons as gelowiges ons volle vertroue in God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees stel vir elke dag se besluite wat ek en jy moet doen, omdat ons vriende nie anders kan nie, omdat God deur Christus en die Heilige Gees ons so lief het, dat ons eintlik gedring word, om nie anders te kan, as om die hele tyd vir die Here te sê, Here, ek wil niks uit my eie doen nie, ek wil niks op my eie insig te doen nie, Vader, lei, jy vir my mag die Here ons daarmee help, en vir jou. Vriende, ek wil julle wegstuur, om te sê, gaan vertrou volkome op die Here, en mag julle inderdaad, hierdie wonderlike God van ons se liefde ervaar, sy genade ervaar en sy teenwoordigheid ervaar. Amen.